Maatjies, en sy klim in die kar en sy rol rond in haar, sy klim in die bed en sy rol rond. En die volgende oggend sê haar mamma vir haar, "Michaela, Michaela," maar sy het nie in die slaap geraak nie. Sê sy vir haar, "Michaela, Michaela, word wakker." En Michaela staan op en sy trek haar klere aan en sy hardloop kar toe en sy klim in die kar en mamma ry met die kar. Maar wat het Michaela vergeet? Sy het nie haar tande geborsel nie, maatjie. Dis stop sy eers, hardloop terug, borsel haar tande, kry haar handsak, sy klim in die kar en toe, wat het sy vergeet? Haar seatbelt. En mamma ry met haar karretjie en sy praat op haar apple of haar strawberry. Hoekom noem hulle fone vrugte deesdae? Apples en strawberries, ja. Dis gesond. En dan kom ry die kar vas en wat gaan met Michaela gebeur? Sy gaan in die lug so gaan. En dan gaan die kar bo haar kop, maar maatjies, gelukkig, die brandweermanne hierso is baie, baie slim. Hulle het 'n mediese tas wat hulle saambring en in die mediese tas het ons baie mediese toerusting. Nou maatjies, wie van julle weet wat hierdie is? Is hierdie 'n ice cream cup? Of is hierdie 'n hoed vir 'n clown? Of is hierdie 'n ding wat sê luister vir my? Maatjies, maak toe julle oogies, maak julle oogies. Hierdie is ons silent partners, maatjies. En ons sit dit by die ongelukke so neer. Want wat gebeur is, ons sit hierdie road cone so neer, want mamma praat op haar foon en die volgende keer. Dan skrik hulle hulle asfalt. Dan maatjies, as daar brandweerkarre staan, moet julle vinnig ry. Nee, julle moet stadig ry. Nou maatjies, kan julle sien wat daai is? Dit is op pad verkeersreëls. Mag julle oor die pad loop? Mag julle alleen in die straat loop? Nee, jy mag net saam mamma en pappa in die straat loop. So as jy daai goed sien, moenie tweede rad toe sit nie. Ry asseblief stadiger. Maar maatjies, met brandweermanne groot en sterk wees. Ja. Weet julle hoekom? Want ons moet gaan en as die juffrou vas sit in die huis, dan gaan jy nou op die juffrou.